Goeienaand, welkom by Woord en Boekrol. Vanaand is die laaste van die reeks van die huwelikstradisies wat vervul word deur Jesus self, volgens die woord. Nou, as jy my vorige video eers wil graag kyk, asseblief kyk gou, want hierdie ene is die afsluit van die tradisionele vervullings. Nou, vanaand wil ek praat oor die dorings en 'n kroon agter geslote deure. Nou, vereers moet ons gou terugspring na die Ou Testamentiese beskrywing van die verhaal van Noag. Nou, Noag se storie speel vele rolle in beskrywing van profetiese dinge vir die eindtyd, profetiese dinge vir dinge in ons lewe, lankmoedigheid sou ek sê, want hy het baie lank gebou. Maar daar is ook een ding wat weggesteek is in die beskrywing van Noag se verhaal. As ons nou kyk in Genesis 7 vers 16, lees ons waar Noag gebou het aan die ark vir 'n baie lang tyd. En nou op die einde van die bouproses waar hy klaar gebou het, het hy in die ark in beweeg. Daar het hy gaan sit vir 7 dae lank. En toe het die Vader die deure self gesluit van die ark. Nou, daai deure self sluit speel 'n rol in die tradisionele huweliksvervulling wat Jesus ook doen. Nou gaan jy my vra, hoe is dit, reg? Nou, in die tradisionele huwelik, wanneer die paartjie nou verloop geraak het, sy het deur die wagproses gegaan, dieselfde as wat Noag deur die 7 dae wagproses gaan vir die Vader om die deure dan te sluit. So het dit ook 'n tydperk geneem wat Noag self ook nie geweet het wanneer hy nou eintlik klaar gebou is nie. Hy het nie geweet hoe lank gaan dit vat voor hy klaar gebou het nie. In hierdie bouproses van die ark sien ons ook met die tydperk wanneer hulle klaar verloof geraak het en die bruidegom gaan dan dus weg om 'n huis voor te berei. Wat niemand ook dan weet hoe lank dit nou regtig gaan vat, behalwe die Vader wat weet wanneer dit eintlik klaar is nie. En dit is nou ook dieselfde met Noag se verhaal. Hy het gebou en nie regtig geweet wanneer gaan hy nou klaar wees, totdat die dag gekom het wat hy klaar was en die Vader toe vir hom gesê het, gaan binne die ark en wag. En steeds het hy nie geweet wat gaan nou gebeur, totdat die Vader die deure gesluit het en die water het gekom nie. Dieselfde met hierdie proses weet die bruid nie regtig wanneer die bruidegom gaan terugkom nie. Jy sien, en in dieselfde proses wanneer die bruidegom dan nou wel gaan terugkom, is sy ook weer 'n mikwe bad, wat dan soos die doop is, selfde as die water wat uitgestort is op die aarde in die tydperk van Noag. Maar een belangrike ding wat nou ook van vervulling dan kom met die kroon, is dat in die antieke tradisie, wanneer die troue nou klaar is en die paartjie het klaar fees gehou, saam met die gaste, dan het hulle na die kamer beweeg vir die huweliks verdere verbond. Nou, die Vader in die antieke tradisie het vooraf krone van takkies en rose gevleg. En hierdie krone was dan gesit op hulle koppe deur die Vader. Dit was dan ook in simboliek 'n heilige eenwordingssymbool. Nou, die takkies en krone het hulle dan nou ingegaan in die kamer mee om een te kan word daar binne. Maar die Vader het 'n belangrike rol gespeel, want in die antieke tradisie het hy die deur agter hulle gesluit. Net soos in die tydperk van Noag, wat hy self die deur gesluit het vir die volk, wat die volgende generasie, soos Noag hulle, dan binne die ark moet bly. Hierdie intimiteit sien ons dan in sy storie. Maar daar is ook 'n volgende aanhangsel in die Nuwe Testament, wat baie belangrike rol speel. Jy sien met dit dat Jesus die bruid kom roep en sê, ek trou met jou, word met my verloof. En hy gaan deur die hele tradisionele trouproses eintlik half op sy eie, want die bruid is nog nie aan die einde regtig gereed
vir die troue nie, alhoewel hy dan haar trou, as jy my vorige video gou wil kyk, om te sien wat ek bedoel. Het Jesus 'n doringkroon op sy kop gehad met die tydperk van die kruisiging. Hierdie doringkroon is dan ook die simboliek van die intimiteit eenwording van die binnekamer proses, waar die Vader die deur sluit agter die bruid en bruidegom, nadat hy hulle gekroon het met takkies en rose op hulle koppe. Maar Jesus se kroon was vol dorings. Jy sien die martelingproses waardeur hy moes gaan vir die intimiteit met die bruid was intens. Terwyl dat die bruid eintlik haar kroon in goud kry. En hierdie sien ons wat ons kan lees in Jesaja 26 vers 20 sien ons: Kom in my volk, sluit die deure. En dit is die deursluitproses vir haar beskerming in die intimiteitwording. Dan in Openbaring lees ons dan in Openbaring 2 vers 10: Wees getrou tot die dood toe en ek sal jou gee 'n kroon van die lewe. En dit is vir die bruid. Jy sien, daai doringkroon het geword 'n kroon van die lewe. Dis nie meer takkies en rose nie, maar 'n goue kroon op haar kop van haar getrouheid wat sy behou. En die heiligheid wat sy verkry deur die hele huweliksproses wat Jesus kom vervul en voltooi. Waar hy sê dit is volbring, het hy bedoel, sy is waardig om selfs te gaan tot in die binnekamer vir intimiteit. Openbaring 3 vers 10 praat van, omdat jy my woord, dit is nou Jesus, my woord, van volharding bewaar het, sal ek jou ook bewaar in die uur van beproewing. Nou sien, soos Noag in die uur van beproewing agter geslote deure in bewaring was vir die intimiteit van 'n nuwe volk, so is die bruid dan ook in bewaring as sy op die huwelikskontrak, as jy my video sou luister, hoor dat sy net beloof om getrou te bly en haarself eerbaar te hou. En as sy haarself eerbaar hou, dan kry sy hierdie uur van beproewing as 'n bewaringsproses waardeur die Vader haar dan toesluit in 'n kamertjie van intimiteit met 'n kroon van goud op haar kop. Nou dit is die huwelikstradisionele vervulling wat Jesus kom bring het. Van die begin af wat sy gekies is, van die begin af wat hy haar gesien het, en so deur die hele proses het Jesus alles vervul vir haar om weer heilig te staan, soos in die tydperk van Eden, waar Adam en Eva saam met die Vader kon wandel, aangesig tot aangesig in sy teenwoordigheid. Sien, hierdie bring haar weer terug na daai plek van bewaring, soos Eden, toegemaakte, uitgesoekte plekkie was, waar hulle gewandel het met die Vader. So bring hy haar terug in daai binnekamer van bewaring, vir intimiteit in sy teenwoordigheid, aangesig tot aangesig, sonder dat sy 'n prys hoef te betaal, sonder dat sy deur al die martelingprosesse gaan. Nou, kom ons kyk of ons ook in hierdie tyd, wat nog oor is, weet ons nie hoe lank nie, net soos Noag, gesit het en wag vir die water om op te skiet, kan ons sit en wag in sy teenwoordigheid nou, getrou bly, eerbaar bly, en sy woord, Jesus, wat vir ons alles kom voltooi en vervul het, bewaar in ons harte as 'n bruid wat wagtend is, maar steeds liefdevol bly en eerbaar bly. Nou, dit is die einde van hierdie reeks van die vervulling van die tradisies, maar daar is soveel meer wat ek nie in video's kon bespreek nie, wat 'n bietjie verder op elkeen van my topics beskryf. En dus het ek dit gesit in 'n PDF aflaaibare boek. En sou jy belangstel, gaan ek ook my e-posadres in een van die comments los. Kyk gerus vir my e-posadres en sou jy belangstel om die boek vir R100 te koop, dan stuur ek hom vir jou via e-pos en jy is welkom om dit weer te gaan
met al die skrifgedeeltes wat ek daarin gesit het, met verdere woordverduideliking en meer diepheid, sou jy belangstel. Gee my 'n e-pos hier, stuur vir my en sê vir my ek stel belang, dan kan ek dit vir jou aanstuur en jy kan dit gerus deurlees. Nou, kyk gerus ook na my ander video's wat ek gaan maak. Ek gaan 'n bietjie meer verduidelik oor oulike woordverduidelikings deur die woord. En daardeur gaan jy meer diepheid hê van wat sekere dinge bymekaar pas in die woord, hoe dinge eintlik gelees word in die antieke tyd. En 'n dieper verduideliking van hulle snaaks eintlik en oulik, van hulle 'n bietjie wow en van hulle 'n bietjie diep en dalk 'n bietjie seer, want ons besef dinge wat ons misgelees het of oorgelees het, of selfs die dinge wat ons al baie gelees het en net nie raak gesien het nie. Nou, ek hoop dit seën julle, ek hoop dit is vir julle iets wat julle diepte bring van die kruisdood, die nagmaal en die hele proses van Getsemane, die hele plek waar jy behoort as bruid in hierdie hele verhaal van die kruisiging en die prys wat hy eintlik kom betaal het om jou as heiligdom terug te koop na 'n heilige plek vir intimiteit.